Ek groet u. In Matteus 24 vers 3 vra die disippels vir Jesus: "Vertel ons, wanneer sal hierdie dinge wees?" Dan vertel Jesus hulle van die eindtyd en maak hierdie verklaring in vers 34: "Voorwaar ek sê vir julle, hierdie geslag sal sekerlik nie verbygaan voordat al hierdie dinge gebeur het nie." Daar's verskeie opinies oor hierdie vers, maar ek glo dit verwys na die tyd waarin ons tans lewe, omdat Jesus net voor hierdie stelling verwys het na die vyeboom wat na Israel verwys, wat weer 'n nasie geword het in 1948. Daar sal dus 'n geslag wees wat nie verbygaan nie, maar meer nog wat nie die dood sal sien nie. Elkeen op aarde vanaf Adam tot vandag, behalwe Enog en Elia, het die dood gesmaak, maar dit kan net wees dat ons geslag daardie een gaan wees wat nie gaan sterf nie. Dis op ek is in my 82ste jaar op hierdie aarde en ek vra myself dikwels die vraag af, hoe sal my oomblik op aarde wees wanneer ek moet oorstap, daardie laaste oomblik, want ek moet oorstap in die hemelheerlikheid. Dit kan net wees dat daardie oomblik nie vir my gaan aanbreek nie, omdat dit ek deel is van hierdie geslag wat in die oogwink van 'n tyd verander gaan word en my Here in die lug gaan ontmoet. Wat 'n opwindende gedagte is dit nie. Gaan u deel wees daarvan? Dink ernstig daaroor. Die Here seën jou.